koele kook. Gebring deur Tygervallei, geborg deur Spar, FBI Food and Beverage Institute en Funky Oma. Skole kookkuier van jaar vir die eerste keer in die Noord-Kaap. Ons is vandaag bij Hoërskool Upington op die oever van die Oranje Rivier. Om ons van jaar te help beoordeel, het ek vir Leslie Jacobs van die FBI Chef School in Bloemfontein genooi. Het is vir ons als FBI Chef School wonderlik om te sien dat die Noord-Kaap ook skole kook blootstelling kry. En het is lekker om saam met die onderwijsres en die leerders te werk op so'n persoonlike vlak. Die twee spanne wat vandaag gaan deelneem is die Spaarspan Nontanda en Zoe. En die Funky Oma span Deedre en Dean. Julle opdrag vandag is om enige ou resep te gebruik met beesvleis, maar om het 'n nuwe baadjie aan te trek. Julle moet wel Spar se produkte, sowel as Funky Oma gegeurde soute in hierdie resepte gebruik. Is julle reg? Ja. Kom ons kook. Om ons te help beoordeel, het ek weer vrou Jeannie Skutte, die verbruikersstudie onderwijseres, nader geroep. Leslie, ek dink ons begin dadelijk by die Spaarspan. Ja. Ek sal van allemaal, denk ek, inskep. Ek sal dit aanpas, so, en dan is dit die makkeliker optie, ja. Juffrou, dink jy verwerk al hierdie geure en smake saam op hierdie bord? Weet jy, ek dink dit werk heerlik saam. Ek wil vooral sê hierdie chutney saam met hierdie curry bring eindelijk net die hele ding by mekaar. Die smaak is my ongelooflik, maar uit 'n professionele oogpunt uit moet ek sê, dis lekker om te sien hulle snytegnieke word so goed toegepas. Sal ons aanbeweeg na die Funky Oma span? Absoluut. Ja, ek is verskriklik beïndruk, want jy weet in verbruikersstudies gebruik ons mos nou maar maalvleis en wie en wat, en hulle kom hier en hulle vat te vul het vandag en hy is perfek gemaakt. En hulle het die taak goed gevolg om iets oudheids te vat en het goed en modern voort te sit vandag. Heel eerste, die Spaarspan. Julle tegnieke het baie, baie mooi deurgekom. Ek is mal oor daai piesangs wat julle gedoen het in die klapper. Ek is mal oor die klein blokkies tomatie wat baie, baie netjies gesny was. Funky Oma span, julle het vir ons 'n baie mooi bord voorgesit. Dit is baie keer as jy 'n stuk vleis soos dit vul, waar die geure en die smake die vleis se smaak oorweldig. En in hierdie geval het dit gekomplimenteer. Die wenspan loop weg met die volgende lekker pryse. 'n Geskenkpak van Spar, as ook 'n geskenkbewys van Spar wat by enige winkel gebruik kan word. 'n Geskenkpak van die FBI Chef School in Bloemfontein. 'n Kapbord, geskenk deur #withlove en skolekook. 'n Geskenkpak van Funky Oma gegeurde soute. 'n Resepteboek van die ATKV wat graag betrokke raak by skoleprojekte, sowel as 'n groot geskenkpak met al AB Products se gegeurde souse. Daardie wenspan is die Funky Oma span. Baie, baie geluk julle. Welke dan. Baie, baie dankie aan Mercedes-Benz Mamesbury, sowel as Ballerana River Manor vir julle borgskappe. Sien julle by die volgende skool in die Noord-Kaap.
Skolekook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Spar, FBI Food and Beverage Institute en Funky Ouma.